Okay, graad 11. Hier is ek nou besig met die memo van hierdie ene. En ek begin deur my boksies te teken. Ek het mos beplan dat die wyte is 128 by 128 en dan die lengte is 121 en uit dieselfde hoogte as wat hy in die linker aansig sou hê. So ek het dit gedoen. Nou ek wil gou net vir jou vlugtig ietsie wys hoe ou maklik punte kan kry. Daar's 'n paar goedjies waarvoor jy punte kry wat eintlik so vinnig is om te kry. Soos byvoorbeeld om die snylyn aan te toon. Nou ons weet, noem ons waar is die senterpunt hierso. So om die snylyn aan te toon, onthou dis 'n B-tipe hardheid, maar dis 'n kettinglyn. So dis kort, lank en onthou met die snylyn, ons weet mos nou wat die totale hoogte van die boksie is. Hardloop mos mooi deur die senter as jy 'n vraag mooi gelees het en jy het nou die vraag daar by jou. So jy het die vraag nou mooi deurgelees en dan kan jy sommer klaar die snylyn aantoon. En onthou vir die snylyn maak ons gebruik van ons gesigspunte by derde hoeks. Ons gesigspunte word tussen die aansigte geplaas en ons gesigspunt en ons pyle wat ons inteken vir die snylyn wys in dieselfde rigting. So hierso gaan ek 'n pyl inteken. Ons pyle is mos net 'n B hardheidslyn. Is dan hierdie kant en aan die bokant. En ons teken ons pyle in. En onthou, dis net 'n verdonkering van die punt daar. Ok, ek gaan dit maar nou so vryhand doen. Dis die vet pyle nie, jy moet gaan kyk na sands, wat sê hy van die pyle, so, selfs dis die afmetingspyl, en die laaste ding wat ons daar doen, moet ons die pylyn benoem, so jy kan snu vlak AA wees, BB, CC, wat ook al. Nou hierdie gedeelte alleenig, tel vir jou 1 punt vir die lyn wat jy getrek het, ek gaan nou maar somme hierso merk, 1 punt vir die verdonkering van die punt, 1 punt vir jou pyl en 1 punt vir die byskrif daarso. So jou snylyn kan vir jou tot 4 punte tel. So ek gaan dit nou sal ek dit hierso byskryf en dan kan jy sien waarvoor jy alles punte gekry het. Die volgende ding waarvoor ons punte kry is vir senterlyne. So senterlyne, ek weet hierdie is mos die middel van daai hy dis mos die katrol. So ek hoop nou net ek is nou mooi presies in die senter, daar's hy. So en dis ook 'n kettinglyn. Ook beetie paartheid en ons eindig altyd met 'n lang ene. So, is lank, kort, lank, kort, lank, ok, en daar so is my centerlijne. Dan vir my centerlijne hierso, het ek nog 'n punt, kom ek maak 'n centerlijne met 'n kolletjie. In hierdie aansig weet ek my, die vooraansig weet ek dat die as se centerlijn gaan hierso hardloop. So, die as is een van die goeders wat ek eerste gaan teken, so. Daar is die as se centerlijn en ek teken die as se centerlijn in. Daar sê en daar sê dat daarom nog 2 punte gekry. Die ander goedjies waarvoor ek punte kry, is vir my gesnyde aansig wat ek moet benoem, afmetings, dit kan ek ongelukkig nie doen, as ek nie die tekening klaar geteken het nie, maar die titel, die projeksiesimbool en die skaal. Ek gaan gou dit doen, en dan gaan ek vir jou wys, waar ons dan op die einde van die dag, nog ekstra punte kry. Ok, kom ons kyk gauw. So ons het nou klaar gesê, ons het nou die punte, ek sê nou een lysie maakie so van alle goedjies. So vir die deursnee aansig wat ons moet benoem, daarvoor gee ek 2 punte. Deursnee vooraansig, op snit AA. Want uit die snylyn kan ons nie aandui op die aansig wat gesny is nie. Die vooraansig gaan gesny wees, so in die linker aansig moet die snylyn aangetoon word. Dan, katrol samenstelling. Hulle gee dit vir jou. Skaal 1 tot 1. Okay, en dan die projeksiesimbool. Daar is 3 punte by die projeksiesimbool. Eerstens, hierdie is altyd die vooraansig van die projeksiesimbool en hierdie is altyd die linkeraansig van die projeksiesimbool. Vir derde hoeks ortografiese projeksie moet die linkeraansig links wees en die vooraansig moet aan die regterkant wees. Okay, so as dit eerste hoeks was, sou dit net omgerou wees, maar die simbool gaan nog altyd daai kant toe wys. Die laaste punte wat ons kry is vir die senterlyne. Daar's 'n halfpunt vir die senterlyne hierso. Onthou, hierdie is ook aansig van sy eie, en dan hierdie centerlijn hierso vir die afgeknotte kegel, soos die kegel wat basis afgesny is, daarvoor het ons gekry 'n punt, so daar is 3 punte, daar is nog 2 punte, maar wat belangrik is van die katrol samenstelling, daai en daai byskrifte, moet netjies gedoen wees, so gebruik jou gidslijntjies wanneer dit doen, en wanneer ons dit gebruik, gebruik ons sommer hierdie lijntjies hierso om ons te help, om my byskrifte by te skryf. So dit was nou nog 2, 3, 4, 5, 6, 7 punte, wat ons extra bykry en ek het eintlik nog niks geteken nie.
Die volgende gedeelte wat ook vir my belangrik is, is my berekeninge. Ek het vir my 'n boksie getrek waarin ek my berekeninge gaan doen. Nou ons weet ons gaan moet 'n muur konstrueer. So ek gaan my muur se berekeninge doen. As ek die muur se hoogte moes bereken het, dan sou ek daarvoor ook punte gekry het, maar in hierdie geval was dit nou nie nodig nie. En dan die laaste dingetjie wat ons moet bereken is die skroefdraad se diepte. As die skroefdraad se diepte, daai kom ons sê was M14 of wat ook al die geval mag wees, daar was M14. So die asse punt hierso gaan ook M14 wees. As daar gestaan het M14 by 2, dan beteken dit is 'n 2 mm diep skroefdraad hê. Maar as daar nie by 2 die maal 2 by staan nie, dan moet jy self die skroefdraad diepte bereken. En dit gaan ek sommer by my berekeninge doen hierso. So ek gaan my berekeninge doen en wys ek vir jou nog 'n paar punte wat jy kan verdien voordat jy nog enigsins aan enige een van jou aansigte begin teken het. Dus hey, kom ons kyk gou na die berekeninge. Eerstens W is 0,5 maal met D, die diameter, en dat die diameter is 'n M14, so is 14, so 1,5, so is 1,5 maal 14, so is 14 plus 7 en dis 21, daar is 2 punte, en 0,1 maal D vir die skroefdraad diepte, ek hierdie is diameter 21, want ek gaan sien, dis 'n sirkel wat ons trek, W is die oorkruisplatmate, en dis 'n sirkel wat ons trek, maar S, die skroefdraad diepte, is 'n lineêre mate, dis 1,4, ons kan nie regtig 1,4 meet nie, so ons gaan 1,5 skroefdraad diepte gee, wanneer ons dit gaan doen. Dan sê, en dit is wat ons dan nou doen. Wat ek dan nou volgende gaan doen, ek gaan vir julle die afstand liggies teken, die punt, ek gaan eers die punte bespreek, wat ons tot dusver behaal het, dan gaan ons die afstand liggies doen, en dan gaan ons ook dan die muur hierso se konstruksies doen, en dan gesels ons af na verder. Misschien moet ek maar net vorige gaan die asie teken het vir julle wys, wat ons op hierdie stadium verdien het, of vorig enigstens die asie liggies daar geteken het. Vir die snylijne was 4 punte, die titel en die skaal as die dekkies geskryf is 2 punte, die projeksie simbool is 3 punte, die gesnyde aansig wat ons benoem het is 2 punte, die centerlijne wat ons reeds aangetoon het is 2, jy sal sien daar gaan nog centerlijne wees, daarom het ons daar plus, en dan vir die berekening wat ons doen het is 4. So dit gee dan klaar vir ons 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, en dit geef vir ons plus 4, is omtrent 17 punte. So dit is ongeveer omtrent 17%, want dit is een lang vraag hierdie, omtrent 100 punte. So dit is ongeveer 17% wat ek reeds verdien het. En toe ek al die goedjies gedoen het, al wat ek voor voorsiening gemaakt het, is daar wel 5 afmetings wat ek nog gaan moet byskryf. So ek het my spasie tussen die grondlijne, want hy is nie gespecificeer nie, het ek my spasie gelos so dat ek wel 'n afmeting bijvoorbeeld daar tussen die grondlijne kan inbring. Toe ek die aansig benoem het, het ek vir my spasie gelos, so dat ek wel dalk 'n lente hieronder kan byskryf, maar daar is genoeg spasie om die lente aan die bokant ook by te skryf. Ek kan aan die rechterkant van my vooraansig, kan ek nog mates byskryf, en aan die linkerkant van my rechteraansig, ag my linkeraansig, kan ek ook nog mates byskryf. So, en dan is dit nog 'n ekstra 5 punte, dit geef jou klaar 22 punte, dan is dit nog niks hier op die tekening nie. Ek nou gaan ek gou die asie liggies teken, en dan die moerse konstruksies, gaan ek dan nou gou doen, net eers die linker aansig. Misschien is dit ook net belangrik dat ek jou wys terwyl ek besig is, wat ek gou gedoen het, ek het sommer hierdie gedeelte van die linker aansig, die asse punt wat ek definitief eers gaan sien, sommer klaar donker geteken, want ek kan daar vanaf my lyne oorprojekteer, vir hierdie punt van die as het ek sommer van daar af oorgeprojekteer, so ek sommer klaar hier geteken, hierso het ek klaar 1, 2 punte verdien, dan die oorkruisplatmate wat ek hier bereken het, W, diameter 21, het ek klaar sommer daai sirkel getrek met 'n diameter van 21 mm, 21 mm daarso, en ek het hom klaar getrek, en onthou, hy is donker, so, dit is nog 'n punt, nou moet ek die platkante mos aan hierdie kant doen, so ek gaan 'n platmate hê hierso, plat afmeting daar, liggies daai kant, liggies daai kant eerste, en nou gaan ons teen iets 30 grade, nou kan ons hierdie gedeelte hierso inteken, dat hy raak aan die kant daar, 30 grade, daar is hy donker, okay, en dan kan ons hierdie kant ook donker teken, 30 grade, want hy moet mooi raak daar is op die kant, lyk my is reg,
30 grade en daar is die rechterkant van die moer geteken. Ek moet nou die ander kant van die moer inteken en net daar stukkie uitvee. En ja, dit het julle nou nie nodig om te sien nie, maar dan gaan ek hierdie mates ook vat en oor projekteer dan die ander kant toe. En dan gaan ek hierdie asie liggies teken. Dat is wat ek gauw vir hier so wees. Okay, so wat ek hier so geteken het in die rechter aansig en daar vir hulle somme klaarpunt vir my selfpunt te gee. Okay, die asgedeelte is een volpunt vir die onthou, dus die buitengedeelte van die as is donker. Die skroefdraadgedeelte is B-type hard het en het moet een onvoltooide cirkel wees, dus 2 punte. Dan vir die moer is 2 punte, dus 1 vir die seshoek wat een raak seshoek aan die buitenkant is. En dan 1 vir die donker cirkel wat ek getrek het, dus moest die oorkruisplatmate, die diameter 21. Dan het ek sommer die wasser ook klaar ingeteken het, dan daarvoor kry ek ook een volpunt. Toe ek die mates van die as oorgeprojekteer, so daar is die as, toe ek my 17 mm vir die as oorgevat, en dan die volgende gedeelte is 30 mm, tot in die skouer van die as, en jy sal sien dat hierdie 30 mm is precies die mate van die katrol. So die katrol lê precies van daar tot daar. En toe ek die skouer ingeteken, die gedeelte ingeteken, en dan die laaste gedeelte, die vierkant op die as, het ek ingeteken. Nou, wat ek sê is, nou ons sê, ons teken eindelijk die hechtingskomponente eerste donker, maar die hierdie asgedeelte weet ek, dat is glad die hechtingskomponente, so ek kon dit maar donker ingeteken, ek kan die maar donker ingeteken, ek kon die hierso maar donker ingeteken het. Die hechtingskomponente gedeelte is my spy, dit moet ek eerst wacht, dit moet ek eerst inteken, voor ek my as kan donker teken. My wasser, wat ek nou weet, wat hierso teen hierdie katrol gaan lê, dit kan ek nou donker inteken, en dan die moer, en dan kan ek die rest van die as inteken. Kenne, maar wat baie belangrik is, die spy, ek wil gauw vir julle wys. Die spy wys hulle is 15 mm van die kant af, so die lijn kon ek getrek het. Dan wys hulle is 3 mm boe, so ek moes die lijn gevat het. Nou, ek het sommer hier op die kant vir my een lijn getrek wat loodrig op hom is. En nou, hoe doen ons dit nou weer? Jy sit jou lineaal so op hom, en jy draai hom, en dan krijg ek een loodlijn. Of wat jy kan doen is, jy, as jy met jou lineaal meet, en is een deursigtige lineaal, die lijnkie seker maak dat jy 3 mm opmeet. Toe kon ek een lijn getrek het parallel aan die 3 mm op. Waar hy hierdie lijn kruis, waar hy hierdie lijn dan wat ek daar getrek het 15 kruis, daar is die centerpunt van my spy, waar my spy gaan wees. Nou kan ek die spy inteken, want hierdie is die spy gleef gedeelte. Nou kan ek van daar af my spy inteken, so wat ek doen is, ek vat my passer, ek stel hom vir myself op die radius van die spy, is 8 mm, stel hom op 8 mm, wat ek het gauw doen, 8 mm, en jy kan hom op die punt, daar so plaas, op die punt, en nou kan jy die hele spy, kan jy sommer klaar, donker, donker inteken. Ok, ek gaan dit nou doen, kan ek hier een spy donker inteken, en wanneer nou lekker teken nie, as ek omklaar donker ingeteken het, dan kan ek sommer die gekartelde gedeelte doen, en dan gaan ek my wasser inteken, en dan wys ek vir hoe om die moer weer te konstrueer. Ok, so die spy, hierdie gedeelte wat ek nou gedoen het, die spy greef, die gedeelte wat op die katrol gaan wees, die sal die punt tel, die cirkel van die spy sal die punt tel, die kartellijn sal een punt tel, die arsering vir die as sal een punt tel, dan op die as, hierdie is halfpunt, daar is halfpunt. Dan vir die wasser wat ek ingeteken het, ek het klaar die wasser hier geteken, so ek sommer sy diameter oorgeprojekteer so in toe, sy dikte is 2 mm, want hy was dit die genie, die dikte, dan kan jy die dikte bereken, 2D, so 0,2D. Ok, hier so is 1 punt vir die breedte en 1 punt vir die diameter, so vir die hoogte van die wasser. Nou het ek die mates van my seshoek, het ek oorgeprojekteer hierso, so ek het 3 vlakke, 1 vlak, 2 vlakke van daar tot daar, en my derde vlak is van daar tot daar. As ons dan nou die cirkels, die boogies wil intrek, wat ons dan nou doen, dan trek ons ons met ons 30 grade driehoek, vanuit die hoekie daar, trek ek na my centerlijn toe. Ek doen dit ook uit die kant uit, vir die klein kant daar so,
Dan uit die ander ene uit, daar is ons die hoekie van die, hy is 11 mm hoog onthou julle. En dan trek ek daar vanaf uit, hy behoort daar is op dieselfde plek uit te eindig en dan daar vanaf trek ek 'n boogie. Oké, nou wat ek nou gaan doen is, ek my passer hier so sit, op daar die lengte stel, trek hy boog, daar is so. Oké. Kom ons stel gaan die passer weer, sit hem daar. Stel hem op die booghoogte en dan kan ons fisies die boog daar so intrek. Daar is hy. As die boog ingetrek, daar so is amper nog 'n punt. Nou wat ek doen is, ek kan my passer vat op daardie lengte. Nou partykeer is dit moeilik om daai lengte te vat, so wat ek partykeer doen is ek meet daai lengte, daai hoogte, dit kry hierso 4.5 mm. En nou vat ek my sirkelstensel wat 9 mm is, ek gaan net daardeur 'n lyntjie vir myself trek. Daardeur daai senterpunte wat 9 mm, want daai is onthou, hy is diameter, so ek soek 'n radius. Sit hom daarso. En dan kan jy daai boogie daarso so teenoor inkomstig. Ek net vir kyk, ek moet bo raak. Daarso en daarso en dan trek ek daai boogie so maar. Nou hy moet daai spesifieke radius hê en dan doen ek jieself dan die kant. Okay, so ek gaan dan nou dat is gou hierdie kant doen. Ek het vir jou die ander kant was so 'n diameter 9. Daar is hy eintlik makliker as ek nou hierdie senter ook gaan kry so. Dan kan ek hom mooi op daai senter plaas. Maar jy moet die konstruksies wys hê, so jy mag nie sonder die konstruksies enigsins dit doen nie, anders gaan jy punte verloor. Want ek weet jy kry boutermoer stensels ook wat jou kan help. As ek daai bogies ingetrek het wat belangrik is, dan moet ek mos na die raaklyn trek aan die bogies. Daar's my raaklyn aan die bogies. OK, al wat nou moet gebeur is ek moet nou dieselfde proses volg, maar nou van die ander kant se hoekie af. Van daai hoekie af moet ek nou dieselfde proses volg hierdie kant toe om hierdie kant se bogies in te trek. Ek gaan gou dit doen en dan maak ek sommer gou die moer klaar. Oké, okay, met die moer wat nou klaar is, wat ek nou kan doen, is ek kan hierdie afkanting hierso indoen, want hy was dit nou die skroefdraad is mos van daar, daar's 'n skroefdraad, die afkanting van die assie, hierdie gedeelte, daar sal altyd hierdie stukkie van die as uitsteek. Van daar af 'n half punt vir daai lyntjie 45 grade. Daar waar hy sny donker tot waar hy die kant van die assie raak. Daar vanaf 45 grade terug. Half punt daar. Elke van hierdie lyne is nou halfpunt. Halfpunt daar. Buitekant van die as. Donker. En 'n stukkie wat uitsteek. Onthou die bout, die moer word nie gesny nie. Daar is B-tipe hardheid, daar is B-tipe hardheid. En partykeer is daar nog skroefdraad aan die binnekant wat ons sal sien as ons daar afsluit. So hier is nog 'n paar puntjies wat hier sit. Hierdie is dan 1, 2, 3, 4. Sal ten minste 4 punte wees vir hierdie moer en dan hier sal wees 'n half, 1, 'n half, 2, 'n half, 3, 'n half, 4. 4 punte net vir daai stukkie van daai bout wat daar uitsteek. Ag van die as wat uitsteek. Nou wil ek gou net die res van die as kan ons dan nou gaan voltooi. Okay, ek gaan gou dit voltooi dan wys ek vir die punte op die as. Dan is al 'n groot gedeelte van ons tekening afgehandel. Bepunting op die as. Verdere punte op die as sal dan wees nog 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. En dan wat ons belangrik is, wat ons moet onthou, is dat ons hierdie is ons 'n vierkant op 'n as en daarvoor volgens konvensie word 'n vierkant op 'n as aangedui deur daai kruislyne in te trek en dit sal nog 'n half 1 punt tel. OK, daar is die as nou voltooi, al die hegtingskomponente is daar, die res van die komponente draai nou om dit. So wat ek volgende sal teken dan, is die volgende komponent wat om die as gaan en dit sal my die bus wees. Ek het uitgewerk die bus gaan mooi precies tot op die kant gaan, jy sal sien hy sal precies tot teen die skouer gaan van die as en dan die katrol, ek gaan daai gedeeltes inteken as ook om die katrol in hierdie aansig klaar te voltooi. Ek gaan gou daai doen. Ek gaan selfs ons daarvan nou verder net om die omhulsel gedeelte af te handel. Ons is graad 11, kom ons kyk gou hierso.
So wat ek gedoen het, toe ek hierdie geteken het, ek eintlik my linker aansig eerste geteken, want dit het my gehelp om die hoogte mates van hierdie te kry. Die lengte mate van hierdie katrol het ek reeds vastgesteld toe ek die as geteken het. Maar die hoogte mates, ek het daai sirkel gehad, so dit was die hoogte gewees daar, ek het daai sirkel getrek, dit was, wat was daai mate gewees, dit was die diameter 84 wat hulle gehad het. Hierdie sirkel het ek getrek, dit was diameter 44, so hy is effe bo daai skouerse mate. Okay, maar wat ek ook gedoen het, ek het ook 'n merkie gemaak hierso vir die stippelsirkel wat hulle daar aangedui het, want ons hoef nie verborgde detail aan te dui nie. So is ons diameter 112 gewees. So dit is 56 op 56 af. Dit het vir my my groefse mate gegee. Dit het ek alles oorgeprojekteer dan daarvan af. Dan het ek gewerk, my 5 mm kon ek getrek het, ek kon 10, 10, 10, 5, 5, en toe kon ek hierdie gedeelte van my groef inteken, okay, en dan uit hierdie uit wat ek oorgeprojekteer het, so en toe plus die 10 diep kon ek daai ingetrek het. Nou moet ek hierdie arseer, nou dis een redelike groot of fris komponent, so wat ek sal doen met sy arseering, nou ek kan my arseering nou so lekker sien nie, sal ek bietjie verder uit mekaar uit arseer, kom ons doen dit daar, en het hou arseerlijn is B-type hardheid, so is al bietjie verder uit mekaar uit arseer, maak seker dat die arseerlijn oplijn, en sy, ek gaan maar net die onderste helfte eerst doen, jy moet doen ons die onderste helfte, en die boonste helfte, ek wat belangrik is, dat ek die volgende ene doen, daar is sy, hy is nou in lijn met daai ene, en dan gaan ek daai gedeelte aan die boekant, gaan ek arseer, daar so gaan ek arseer, ek kan eindig maar net so wat het afhandel, daar is ons so, skiep hy gat gedeelte, en dan, daar is ons nog een gedeelte, nou moet ek net bietjie boon toerskuif, so dat ek kan arseer, dat ek sommer dan daar oor gaan ietsie vertel, of gesels, daar is hy, Jesus hy, en daar is ons laaste stukkie, okay, so, met ons arseering wat ons dan nou gedoen het, het ons eerstens nie die spy groef gearseer nie, so soek om daar niks is nie, want dit is ons een groef, en hierdie is ons een holte binnen in die katrol, so daarom het ons die gedeelte nie gearseer nie. Dan, ons kan die selfde richting gebruik vir die arsering wat ons hier so gebruik het vir die katrol, maar nou wat ons sal, ach vir die bus, maar omdat dit die bus is, sal ek sy arseerlijne net bietjie nader aan mekaar doen, alhoewel dit die selfde richting is. So, dan gewoon ek hoe kleiner die komponent, en ons wil nie dit te na by mekaar heen, want val het te lang om die arsering te doen, ok, en hou die onderste helfte en die boonste helfte se arsering is precies die selfde. Ok, so, ons moet hier so, daar is een stukkie daar, daar is een stukkie daar, so vir die bus het ons dan nou gearseer. Daar is hy, sy arseerlijn is bykie nader aan mekaar, as die katrolsinne, ek het net bietjie kort uitgewerk, want ek sit in die regheid oor. Ok, en dit is 45 grade wat ek gebruik om die arsering te doen daarvan. So al wat nou oorblij, is die omhulsel, en dan die stukkie van die omhulsel se poeikies wat ons iets op die kant gaan sien, wat gaan uitsteek. Ek gaan gou dit voltooi, dan gesels ons gou daaroor. Ok, graad 11, kom ons kyk gou net na die rest van dit. Dit is dan die staander wat ek dan nou, of die omhulsel wat ek dan nou ingeteken het. So die omhulsel, wat vir belangrik is, is dat die centerlijne hier, so half 1, half 2 centerlijne, want dat die centerlijne net vir buiten die tekening. En dan as jy gaan kyk, die omhulsel, is dit net hier die boonste gedeelte van die omhulsel wat gesny is. Nie die onderste gedeelte ook nie, so daarvoor gaan jy nie punte kry nie. Ok, kom ons kyk gauw 'n bietjie na verdere punte, so vir die omhulsel, kom ons maak ons om met sirkeltjies. Ok, daar sal wees half 1, ek gaan een cirkel binnen, kom ons sê, blokkie om my ene, daar is een halwe wees, 1, half, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, Ok, daar gaan ek sommer maar vir die rest van dit punte gee. Dit sal wees 10, daar is vir arsering, 11 arsering. Sien hier die arsering is weer, dit lijn op, daar is stukkie daar, lijn op met hierdie. So,
11 metasiere. So, wat dat dan sê die omhulsel, is 11 punte. Ok. Gesenterlijne, dit was nog 1/2 wat ons by senterlijne moet bijvoeg, en dan hierso, 'n volpunt vir die senterlijn daar. So die senterlijn, die senterlijn, die senterlijn, hierdie is senterlijn, hierdie is senterlijn, so dit is 1, 2, 3. Dan hierso, 4, nog 4 punte vir senterlijn, so senterlijn plus 4 wat ons by sit daar so. Versenterlijne. Ok. Kom ons kyk dan nog verder na die res. So hierso was die omhulsel 11. Dan gaan ons hierso kyk vir die bus. Bus is dan 1 arsering, 2 arsering. Dan sal dit wees 3, 4, 5, 6. So die bus is dan 6 punte. Dan kyk ons gou 'n bietjie na die as. Ons het dit klaar bepunt, ons maak dit geseker as al die punte daarso. So dit was 1, 2, 3, 4. Daai punt gaan ons nou nie kry vir die as nie. 5, 6, 7, 8. Daai sal deel wees van die katrolse punt. 9, 10, 11, 12. 13, 14, 15, 16 punte. 16 punte. Ok, dan kom ons kyk gou na die spy. Spy is dan 1, so dis dan net 1 punt wees. Dan vir die katrol. Ons is nog net bezig met die vooraansig. Sal dan wees 1 punt vir hierdie lyn. En dan sal dit wees 2, 3, 4, 5, 6 punte, 7 punte, 8, 9, 10, 11, 12. 12 punte vir die katrol. Hier is nog 'n punt, 13 punte, want die punt daar, die lijn daar van die katrol, moet jy ook voor 'n punt kry, 13 punte. Maar nou moet jy onthou, as jy die gedeelte daar geharseer het, so jy punte verloor het vir parsering daar so. So 13 punte. Wat bly nou nog oor? Die wasser. Die wasser is 2 punte, dan die moer. En dat is nou buiten die berekeninge. So die constructie sal wees 1, 2, en gewees 3, 4, 5 punte. Vir die moer 5 punte, plus nog 2, want dit is vir half, half 1, vir die ander kant, waar dit die sluitmoer is. Ok, en dan daar sal sy. Dit is dan ons vooraansig. Ons deursnee vooraansig. Kom ons kyk bykie na die linkeraansig. Linker aansig, kan ons kyk hierso, ek gaan sommer hier langs aan skryf, hierso so, doe jy, kan dit sien, linker aansig, omhulsel, daar is wel van die omhulsel wat ons sien, 1/2, daar is een klein stikkie wat daar uitsteek, 1/2, 1/2, klein stikkie daar uitsteek, 1/2, so dit sal wees, omhulsel gaan gelyk wees aan 3. Bus, daar is geen punte vir die bus nie, as is 2, dit is die 1, 2 punte, spy, jy sien niks van die spy nie, hulle vraag nie vir verborgen detail nie, katrol, ja, daar is katrol punte, dit is 1, 2, 3 punte vir die katrol, 3, die wasser, ja, daar is wel wasser, dit is 1 punt, ok, en dan die moer, is 2 punte, het ons reeds gesê. Kijk, so kom ons kyk gou na ons totale daar so. So, hier is 16, 17, plus nog 17 is 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 46, 56, 56 vir die vooraansig, en dan 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11,
ja, vir die linkerhandsig. So, dit gee vir ons dan 'n totaal vir die tekening gedeelte. Gee dit dan vir ons 'n totaal hier so net vir die tekening alleenig is 60,67 punte. 67 punte. Oké, okay, nou moet ons nog afmetings byvoeg. Okay, so die afmetings wat ek sou byvoeg. En ek gaan, as jy nie weet wat afmetings om by te voeg, jy voeg jy afmetings by wat jy definitief weet en waar dit moet bygeskryf word. Voeg dit daarby. Soos bijvoorbeeld die as. En die as se mate kan ek nou nie reg bo die as skryf nie. So wat ons doen is 1 mm, 2 mm afset. Trek vir jou B-tipe hardheidslyn. Eerste afmeting. Kan jy trek dit 'n bietjie verbysteek. Okay, ek gaan sommer die hele katrols dan ook byvoeg. So gaan twee horisontale afmetings byvoeg. Daarso as 1. So ek wil omtrent op dieselfde hoogte trek. Ek en dit is 'n B-tipe hardheid tot omtrent so 2 mm weg van hy dan af. Okay, dan wil ek graag hierso by die katrol, daar wil ek 'n afmeting vir die wyte van die katrol byvoeg. Daarso so 2 mm spasie. En dan jy sien dat jou lyne nie lekker jou konstruksielyne te donker is. Vee maar net daai stukkie uit tussen die afmetingslyn jammer. En daai lyn. Okay, en daar moet jy 'n stukkie uitsteek. So daar is my B-tipe hardheidslyn en daar is my B-tipe hardheidslyn. Dit is nou vir my moeilik as ek so ver van die tekening af is om daai te doen. Okay, onthou wat gebeur is met die meganiese tekeninge? Is dit belangrik dat ons die pijle, die meganiese pijle is, en dit is nie driehoekies weer nie, dit is net so verdonkering van die punt, jy kan dit maar vry hand doen, ek het nie probleem aan my nie, so lang jy dit netjies doen, liggies, dit is nie dik driehoekie nie. Ok, en dan doen ons hier so afmeting wat ons skryf, 121, mooi netjies bygeskryf, want is dit 'n ander skaal, sal ons afmeting nog steeds dieselfde wees, ok, en dan kan ons hier so die katrolse mate daar, so was 30 gewees, kan ons die 30 daar inskryf. So, eerste afmeting 10 mm weg, volgende afmeting en verder 10 mm weg. Ok, daar is ons 2 van 5, elkeen van die afmetings tel 'n punt. So, dis 2 punte daar so. Nou wil ek net gou vir 'n vertikale afmeting bysit, so ek gaan 'n vertikale afmeting insit vanaf waar die centerlyn daar, en verby trek. Ons het nou nog nie 'n vertikale afmeting nie, so ek gaan 'n vertikale afmeting daar bys, vanaf die centerlyn, dit was ons 100 gewees daar. So kom ons voeg dit by. Vertikale afmeting. En onthou, wat ons sê is, wanneer ons 'n vertikale afmeting of byskrif moet doen, wat ons doen, is jy draai jou bord altyd kloksgewys om, om my afmeting. So dit beteken, ek gaan daai kant op die lyn skryf, ok, en hier was 100 gewees, en ek skryf daar so my 100 in. So daar is ons nog een punt vir afmeting. Nou wil ek net 'n radius en 'n diameter byvoeg. Ek gaan sommer die diameter van die katrol byvoeg. Groot diameter, nou moet hierdie senterpunt gaan. Van die kant af, trek om, laat hy bietjie verby gaan. Ok, en dan maak seker die trek 'n horisontale lyn. Met jou tiak. Ek wil dit nou vry hand getrek het sommer. Daar is hy. Pyle, dit is hierdie sirkel, so hy moet 'n pyl hê daar wat raak daar. En hy moet een pijl hê daar wat raak daar so, en hierdie was dan gewees diameter, 128, ek het net een radius byvoeg, so as daarom een radius by het, ek en ek gaan sommer hierdie radius van die cirkel daar so vat, en dit was diameter 84, so word radius 42, So ook weer eens deur die center, nou kom ons vat hom boontoe, vat hom deur die center, deur die punt, ok, hy kan wel binnen in die tekening wees, hy kan wel binnen in die tekening, ek weet wie van die constructie daar nie so uitvee, hy kan wel binnen in die tekening wees, maar solank daar een lekker spasie daar so is, en ek trek dit daar so, so plus minus 10 mm weg van die cirkel af wat ek doen, ok, en daar is my driehoek, en hy skryf daar so radius, en dit was gewees, radius, 42. En daar is nog een verder, 1, 2 punte. Ok, as ek nou dit vat, en nou skryf ek vir my afmetings dan nou hier so by, as om hier so bo skryf, afmetings, en dit is nog een verder, 5 punte, nou tel ons hierdie subtotaal hier so by, so, hierdie is een subtotaal,
Hierdie is 'n subtotaal. Ek vat hierdie subtotaal en ek tel dit by, kry ek hier so 5 is 9 is 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 20, 26, 26 punte vir hierdie subtotaal. Dit is ons groot totaal. 60, 70, 80, 90, 93 punte vir hierdie tekening dan. Ons hy graad 11, so ek hoop julle kon 'n bietjie iets leer uit hierdie tekening uit. Ja, gaan pas dit nou toe, maak seker dat jy die werk verstaan. Okay, en ja, lekker oefen. Dan sien ons julle binnekort weer.